Goeiedag vriende, baie welkom by dag 14 in ons dagstukkie reeks oor die liefde hier by Dr. Douw Tuinroete. Dis weer Gerard hier van Mossebaai Campus. Is lekker om saam met jou te kuier en vandag gesels ons 'n bietjie oor Filippense 3 vers 10 tot 12 en spesifiek ook oor die opstanding uit die dood. It is love that believes the resurrection, sê Ludwig Wittgenstein. En daar's 'n hele nuwe wêreld van betekenis in daai sinnetjie opgesluit. Nou Paulus het in hoofstuk 2 al Daniël 12 aangehaal. Daniël sê die regverdige sal uit die dood uit opstaan en hulle sal skitter so sterre. Paulus sê dis nou waar van ons in Christus. En dan hier in hoofstuk 3 skryf hy oor en oor oor die opstanding uit die dood, waarna hy gryp, waarna hy jaag. Wat bedoel hy? Ongelukkig het baie van ons as westerse Christene nooit geleer om te dink oor die opstanding uit die dood. Kom ons leer om saam met Paulus te dink. Paulus het groot geword met groot waarhede, waarvan die een is, God is die skepper van 'n goeie skepping. Sonde, boosheid en dood was nie deel van hoe God sy skepping geskep het nie. Nog 'n groot waarheid is, toe sonde, boosheid, dood deel raak deur die sondeval van God se skepping, het God 'n verbond gesluit met Abraham en sy nageslag Israel, om deur daai familie die vloek van die sondeval te oorwin, sodat die seën van God weer na die hele wêreld toe kan gaan. Dis wat God vir Abraham gesê het, in jou nageslag sal die nasies van die wêreld geseën word. Dis hoekom Paulus as 'n Jood lank voor hy Jesus ontmoet het, geglo het in die opstanding uit die dood, want God is die skepper van 'n goeie skepping en God het 'n covenant gemaak om die vloek van sonde en boosheid in die dood te oorwin. En toe Paulus Jesus ontmoet, toe besef hy die opstanding uit die dood het reeds begin. Maar dink aan die prys wat het gekos het vir God om daai belofte aan Abraham waar te maak. Jesus wat sy lewe opgeoffer het. Dis hoekom dit liefde is wat glo in die opstanding uit die dood. Want die opstanding uit die dood is uit liefde gebore en wanneer daai liefde, die liefde van God in Christus jou gryp, maak dit jou Jesus se eie. En dan kan jy gryp. Jy kan die opstandingskrag van God nou al in Christus leer ken, deurdat jy Jesus persoonlik leer ken. 'N krag wat selfs die lyding in jou lewe nuwe betekenis en nuwe lewe daaruit kan laat kom. Eendag gaan ons ook fisies soos Jesus uit die dood het opstaan. Paulus skryf later in hoofstuk 3 daaroor. Maar tot dan kan ons deurdat ons Jesus persoonlik ken, God se krag, die krag van sy liefde ook ken. Moenie settle verminder.